jy moet die geschiedenis verstaan van hierdie goed. Ek het nie geweet, Mampoer gaan so ver langs terug. Ek het nie geweet, Mampoer gaan so ver terug. Soos jou familie, ne? Wanneer het jylle begin, Mampoer, man? 1836. 1836? In Transvaal, ja. Hele familie. Die geschiedenis van Mampoer en Witblits is, toe die voortrekkers opgetrek het, het hulle net Witblits geken. Nou, Witblits stookie moes van drywe. Correct. Hulle het gepraat van brandewijn. Toe kom hulle in Noord-Transvaal, en toe kry hulle die eerste keer by die Pedi stam drank wat van vruchte gestook is. Mos? Ja, nee. Hulle het drank gekry wat klaar gestook was. Toe proe hulle die goed, en toe is dit baie lekker. Toe is dit die Pedis en hulle hoofman was Ngozi Mampuru. Oh, die tronk is dan vernoem. Correct, ja. En toen noem hulle die drank wat hulle van vruchte stook, Mampoer. Oh, interessante geschiedenis. So die boere het by die pedies geleer Mampoer stook. Ja, hoe is dit? Nou die wat jy maak, in die Witblits en die Mampoer, gebruik jy nog dieselfde ketels wat julle voorvaders gebruik het? Ja, ek is so gelukkig dat ek het twee ketels wat van die tyd afkom, wat ons nou nog instook. Die perske Mampoer. Mampoer is vruchte. En Witblits is net rywe. Daar is nou specifieke hannepoot Witblitsie. As jy te veel van hom drink, ga jy met jou hand in jou poot.